Die derde ding, die derde aspek van die Heilige Gees, is die Heilige Gees is ook my onderwyser. Die Heilige Gees is ook my onderwyser. En nou gaan ek dalk ietsie gee vir jou vanoggend van ons gemeente, wat ons dalk anders maak as ons Pinksterbroers, of ons charismatiese broers, vir wie ek baie lief het, maar jy weet, hulle passie is my wonderlik, en ek wil hier, jy moet nie, weet nou, dink, oh, daar is hulle, en die is ons nie, want ons is nie een Pinkster of een charismatiese gemeente nie, vir die van julle wat nie geweet nie, ons is een baptiste gemeente, en nou is een paar van julle, what's that? Google dit. Okay, maar nie nou nie, eers na die tyd. So die Heilige Gees is ook my onderwyser. Nou, onthou nou werkie blanks, onthou julle werkie blanks, So, in Johannes 14 vers 26 sê Jesus, wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles en julle? Okay, so kom ons kyk en gaan raai twee woorde. Dis hoe kom ek sê, die Heilige Gees is onderwyser. Hy gaan jou leer en hy gaan jou herinner. Nou, wat julle moet verstaan, toe Jesus dit gesê het en Johannes dit geskryf het, toe was daar nog nie 'n Nuwe Testament nie. Die Nuwe Testament was nog besig om te gebeur. So die Nuwe Testament wat jy daar in jou hand vashou, was nog nie daar nie. So hierdie Jesus sê vir sy disippels in hierdie tyd, want onthou die Bybel soos wat ek en jy dit nou het, is 393 tot 397. Dis 400 jaar nadat Jesus op die aarde was, het tot stand gekom soos wat ons dit het. Nou, dis 'n hele wonderwerk op sy eie, en ek wil nie, jy moet twyfel oor die woord van die Here nie, want die woord van die Here is kragtig. Maar jy moet verstaan dat hulle was baie swaar afhanklik van die Heilige Gees, want hulle het nie die Bybel gehad nie, hulle moes dit skryf. Nou sê Romeine 10 vers 17, die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is die woord van God, en dit is die verkondiging van? Ok, hoeveel keer word Christus se naam genoem in die Ou Testament? Ek praat nie van verwysing na Jesus toe nie, ek praat van hoeveel keer word Jesus se naam genoem. Hoeveel keer het jy al die woord Jesus in jou Ou Testament gelees? Kenneth? Ek het 'n nul hierso. Ek het iemand 'n nul daar wys. Jesus se naam kom nie voor in die Ou Testament nie. Okay, net as jy gewonder. Jy het gedog is 'n trick question. Daai, dit was die regte antwoord. Hulle sê nul. Okay? Ons baie verwys, daar's baie profeseë en ons baie van toepassing op Jesus. Maar as ons hier lees, dit is die verkondiging van Christus, dan verwys dit na wat? Die Ou of die Nuwe Testament? Dit verwys na die Nuwe Testament, wat grootendeels nog nie geskryf was nie. Dit was nog besig om te gebeur. So die Heilige Gees het 'n baie groot rol gehad in die vroeë kerk, om hulle te herinner aan wie se woorde? Aan Jesus se woorde. Maar, nou wil ek julle nog 'n Griekse woord gee, en dis die woord theopneustos. Nou theopneustos, in die Hebreëse woord ruach is gees. Ruach is wind of asem, of gees, ok, dis Ou Testament. In die Nuwe Testament het ons te doen met die woord theopneustos, en dis om in te blaas. Nou ek het julle vertel van hierdie ballon, nê, as ek 'n ballon vat en ek blaas hom op, wie se asem is daar binne? Ok, dis my asem wat daar in is, Tannie, nie Tannie Sinne nie. Tannie Jocelyn, spot vir my Tannie. Ok, so hierdie is die woord wat gebruik word vir inspirasie, wanneer dit kom by die woord van die Here. Paulus sê, hierdie Bybel, kan julle net gou weer julle Bybels in die lig hou asseblief, en net gou julle Bybels weer in die lig, die hele skrif, Nuwe Testament en Ou Testament, is getheopneustos. Nou kan ek jou vra om op jou Bybel te blaas. Dis wat God gedoen het. Hy het sy woorde in die skrywer se harte ingesit, geblaas, en hulle het dit neergeskryf. Pankloos. Dis wat God wou gehad het. Nou, so wie se woord is hierdie? Dis God se woord. Geïnspireer deur wie? Deur die Heilige Gees. So, as die Heilige Gees my en jou gaan leer en herinner, wat gaan hy ons leer en wat gaan hy ons aan herinner? Aan die? Ok, nee, ek dink ek het julle verloor. Kom ons probeer gaan weer. Waar gaan die Here ons herinner? Aan die? Die antwoord is woord. Die antwoord is woord. Kom ons probeer gou weer. Die Here gaan ons herinner aan die woord. Jo, dankie tog. Theopneustos. Dis die inspirasie. Nou, dis belangrik hoekom ek hierdie vir jou sê. En ek wil hê jy moet dit verstaan. Ons het nou Ruach en ons het nou Theopneustos. Dis God se Gees se werking. Hier is die ding wat ek en jy moet verstaan is. Baie mense en hier is die groot verskil dalk tussen ons en van ons Pinkster en charismatiese broers vir wie ek baie lief het en baie hoë agting het want daar's min mense met soveel passie soos hulle. Maar die Heilige Gees sal nie buite die woord gaan nie. Sê maar, sal die Heilige Gees homself beperk tot die woord? Nie, die Heilige Gees is
die woord. Weet julle, weet ek het? Noem gaf my die wapenrusting. Trek aan die wat? Die skoene van? Om wat te doen? Het ons nie hierdie onlangs gedoen nie? Ok, die gordel van? Die borsharnas van? Gereg. Borsharnas van? Die helm van? Die helm van verlossing. En die woord van die? Wel, die swaard van die gees. Die swaard van die? Gees, wat is dit? Die woord van God. Wat is die swaard van die gees? Die woord van God. As jy wil weet wat die Heilige Gees in jou lewe wil doen, as jy onder die salwing van die Heilige Gees wil lewe, kom in die woord van God. Ek en jy moet daai ding vasmaak. Die Heilige Gees is ons onderwyser. Wanneer ek en jy die woord begin lees, gaan ons God se stem hoor. Baie mense wil goedkoop antwoorde hê. Hulle wil sê, maar Here sê net vir my. Maar ek het nie tyd om die woord te lees. Here sê net vir my, maar ek wil nie eintlik Bybelstudie doen nie. Weet jy, ek lees nou die dag toe ons Kolossense, laasweek toe preek ek uit Kolossense uit. Toe besluit ek gaan die hele Kolossense net deurlees voor ek gaan preek. Nou dink julle, wow, hierdie ou lees die hele Kolossense. Ek dink het my 12 minute gevat toe ek hierdie hele Kolossense. En ek lees dit baie vinnig nie. Toe besef ek net hoe laks ons baie keer is met die woord van die Here. En baie keer, altyd, as ek nie moeite doen vir die woord van die Here nie, gaan ek die Heilige Gees mis. En ek moet dit verstaan. Hy wil ons leer en ons herinner. Eerste ding waarna hy ons wil leer en ons herinner, is in die kruis van Jesus. As jy nog nie Jesus aangeneem het nie, is dit die eerste ding wat hy gaan doen. Hy gaan jou trek na die kruis toe. Maar die tweede ding wat hy gaan doen is, die Heilige Gees gaan jou neus in die woord van die Here hou. Dis waar ons oorwinning lê, dis waar ons krag lê.